Het iemand jou ooit vir ete genooi en dan vind jy na die tyd uit dat jy nie noodwendig hulle eerste keuse was vir die uitnodiging nie. Miskien het al die ouens gekanselleer, van die ouens het net nie lus gelyk nie en toe is jy derde of vierde op die lys om genooi te word. Nou, dis natuurlik altyd lekker om vir ete genooi te word en mens glo daarom die mense wat jou nooi wil jou daar hê, maar ek dink daar's iets spesiaals daaraan om te weet iemand het jou met die hand uitgesoek en hy wou spesifiek hê dat jy moes kom na die ete toe. Nou, wat kwalifiseer een mens daarvoor om genooi te word na iemand se ete? Dat iemand sê, kom eet saam met my, come dine with me. Wel, dis sekerlik dat iemand jou graag in hulle persoonlike ruimte wil innooi. Hulle wil hê, jy moet by hulle huis gaan kuier. Daar is iets intiems daarin as jy saam met iemand aan sy etenstafel sit. En dit sê iets van die vriendskap wat hulle graag met jou wil hê. Het jy ooit gewonder wat sou jou kwalifiseer daarvoor om dan nou by wyse van spreke by Jesus aan sy tafel aan te sit? Het jy geweet dat Jesus graag wil hê dat jy by hom moet aansit aan tafel? Jy moet by hom wees, hy wil jou naby en intiem hê. Ons gaan vandag so 'n bietjie hieroor gesels. Ons kyk vandag aan die hand van 'n paar verhale uit die Bybel uit, daarna dat Jesus graag wil hê, jy moet by hom aansit aan tafel. Hy wil jou nooi vir ete, hy wil hê, jy moet naby aan hom wees. Een van hierdie verhale kom uit die boek Johannes, waar Jesus sy disippels nooi om saam met hom 'n bietjie vis te eet op die oever, op die strand. Ons gaan nie die hele deel lees nie, maar dis in Johannes 21, jy kan het gerus gaan lees, maar so'n bietjie agtergrond, hierdie is nou nadat Jesus gesterf het en na die doodheid opgewek is, en nou verskyn hy aan 'n klompie mense en ook natuurlik aan sy disippels, en sy disippels vaar op 'n meer, en hulle sien op die oever, daar is iemand, en dis toe Jesus wat hulle nader roep, en hy sê vir hulle, kom eet saam met my, come dine with me, kom sit aan my tafel, kan mens eintlik sê, en 'n bietjie agtergrond daaroor, dit is natuurlik Petrus wat deel is van hierdie disippels groep en Petrus wat saam met die ander disippels toe Jesus aan die kruis gehang het, weggehardloop het. Hulle het hom een kant gelos en dan nou spesifiek Petrus wat 3 maal ontken het dat hy vir Jesus ken. Daar by die vuur toe Jesus ondervra word na hom in hegtenis geneem het, sê Petrus daar vir 'n jong diensmeisie, nee, ek ken glad nie hierdie man nie. Jy kan jou indink met watter tipe skuldgevoelens, gevoelens van skande en skaamte Petrus gesit het, toe hy vir die jong diensmeisie net gejok het en na die tyd besef het, joh, ek het nou my Here, my Rabbi Jesus, saam met wie ek 3.5 jaar gestap het, het ek eenvoudig net verloon. Wonder waar is jy? Miskien is jy op 'n plek waar jy sê, ek het op 'n stadium nader aan Jesus gevoel. Daar was 'n tyd toe ek gevoel het, ek het meer vrymoedigheid om aan sy tafel te sit. Miskien het jy seer gekry in die kerk, dit gebeur toch sekerlik. Dalk het iets met jou gebeur dat jy so'n bietjie vertroue in die Christelike geloof verloor het. Dit gebeur ongelukkig ook, maar ek dink die ding wat die meeste gebeur is dat ons sekere goed doen, sekere goed verbrou, sekere sondes doen, en dan voel ons skaam daaroor. Ons voel, ek het nie vrymoedigheid om na die Here toe te kom nie, ek voel 'n stuk skande in my lewe. Dit voel nie vir my of ek naby aan die Here mag kom nie, en dan sit ons typies met 'n gevoel van leegheid, het voel of daar regtig hierdie leemte in ons lewens is. Met baie keer gebeur, en Petrus het dit ook gedoen, nadat Jesus gekruisig is, het hy hierdie skuldgevoel gehad, en hy het toe teruggegaan na sy vissersberoep, hy het teruggegaan na dit wat vir hom bekend was, dit wat voorspelbaar was, waar hy veilig gevoel het, maar meeste van alles, hy het seker maar gevoel, wel, ek het nou gefaal as 'n disipel, so ek moet nou maar teruggaan hierheen. Partykeer gaan ons terug na goed van ons verlede. Dit is nie altyd slegte goed nie, maar dit is goed wat maak dat ons weer in 'n groef val en dat ons nie hierdie intimiteit waarin Jesus ons uitnooi benut nie. Dit is so belangrik vir ons om te verstaan dat Jesus se uitnodiging vir ons om naby aan hom te kom, om naby aan hom te leef, nie gegrond is op die intensiteit van ons liefde vir hom nie. Nee, sy uitnodiging vloei voort uit sy liefde vir ons, dat hy ons eerste lief gehad het. Hoe hanteer Jesus toe nou hierdie situasie met Petrus? Jy kan nou dink daar is 'n groot stuk ongemak, soos ons in Engels sê, dis bietjie awkward, want hier is Petrus nou saam met die ander disippels, hulle is dalk so bietjie meer vrymoedig as wat hy is, want almal het maar weggehardloop by die kruis, maar Petrus het Jesus verloon. Hoe hanteer Jesus dit? Wel, hy jaag nie vir Petrus rond en gooi hom met klippe nie, hy verwyd hom nie. Hy sê nie vir hom, ja, jy is so slegte disippel, jy kan nie saam met ons vis eet nie. Nee, Jesus nooi vir Petrus as deel van hierdie groep ook nader. Maar nog iets baie belangriks wat Jesus op hierdie geleentheid doen, is hy gee vir Petrus die geleentheid om sy liefde vir Jesus
te herbevestig of amper te herontdek. Jesus weet Petrus is lief vir hom, maar 3 keer vraag hy vir hom, Petrus, is jy lief vir my? En dan sê Petrus elke keer, ja Here, u weet ek is lief vir u. En dan gee Jesus hom 'n opdrag. Hy moet sorg vir Jesus se skape. Hy sê, Petrus in Johannes 21 vers 17, hy sê vir hom, Simon, seun van Johannes, het jy my lief? En dan sien ons die 3de keer wat hy hom gevra het, sê Petrus sê dit sê Petrus was bedroef toe hom die 3de keer gevra het, het jy my lief? En hy sê vir hom, Here, u weet alles. U weet dat ek u lief het. Kan ek gou vir jou 'n geheim vertel? Die Here weet dat jy vir hom lief is. As jy 'n disipel van Jesus is, as jy op 'n plek is waar jy voel ek het hom teleurgestel. Ek het al soveel keer verbrou. Soveel keer het ek al die uitnodiging wat hy aan my gerig het, het ek net van die hand gewys. Jesus weet dat jy vir hom lief is en hy nooi jou net soos jy is, met jou nietste nonsens en die goed wat jy droog gemaak het en die sonde wat jy gedoen het en die wanpersepsies wat jy oor 'n klomp goed het, jou twyfel, jou vrese, jou desperaatheid. Jesus weet van elkeen van hierdie goed en hy nooi jou te midde daarvan om by hom te kom aansit. Hoekom? Want sy uitnodiging is nie gegrond op jou gedrag, op jou optrede nie. Dit is gegrond daarop dat hy jou nog altyd lief gehad het. Jesus wil jou aan sy tafel hê. Hy wil hê jy moet naby aan hom sit. Jy moet intimiteit met hom beleef, want een van die goed wat hy daar doen, is hy spreek nie eers jou probleme aan nie, hy wil jou siel verkoop. Psalm 23 sê so mooi, hy verkoop my siel. Die Engels sê dit mooi, he refreshes my soul. Die Here wil kom en hy wil iets in jou vernuwe. Hy wil jou nuwe krag gee, hy wil jou nuwe perspektief gee van sy liefde vir jou. As jy ooit voel dat jy werk en werk en werk vir Jesus se aanvaarding, dat jy probeer om sy gunst te verdien, wil jy nie maar ophou nie. Jesus het aan die kruis al die werk gedoen wat nodig is, sodat jy naby aan hom kan kom. Hy wil in die eerste plek jy moet aansit, sodat hy jou kan verkoop, sodat hy jou kan vernuwe. Die tweede verhaal waarvan ons lees in die Bybel, is 'n interessante verhaal met 'n persoon met 'n interessante naam, wat mens moeilik uitspreek, Mephiboset. Het jy al ooit van daardie naam gehoor? Ons lees daarvan in 2 Samuel 9, en ons gaan nie nou die hele gedeelte lees, en jy kan het gerus gaan lees, maar om jou 'n bietjie agtergrond te gee, Mephiboset is die kleinseun van koning Saul. En as mens koning Saul hoor, dan weet jy dadelik goed, Saul het Dawid probeer doodmaak, hy kon het nie reg kry nie, Saul en sy seun Jonathan is op die ouend in 'n skermutseling dood, en Dawid is nou die koning, maar Dawid en Jonathan het 'n baie besonderse verhouding gehad. Hulle het 'n verbond met mekaar gemaak, en met hierdie verbond het hulle eintlik gesê, jy sal vir ewig my beste vriend wees en ek sal goed wees vir jou en as jy dalk doodgaan voor my sal ek goed wees vir jou mense, vir jou nageslag, jou kinders. Ek sal sorg dat dit met hulle goed gaan. En nou is Dawid koning, hy het sy nuwe koninkryk gevestig en hy vra hierdie vraag. Hy sê, is daar in die land enige van die afstammelinge van my vriend Jonathan oor dat ek aan hom kan guns bewys? Nou, onmiddellik sou almal rondom Dawid sê, maar jy kan mos nie dit doen nie. Saul was hierdie verskriklike tiran wat jou wou doodmaak, maar Dawid het 'n verbond aangegaan met Saul se seun Jonathan en hy sê, is daar iemand aan wie ek kan guns bewys? Daar is toe 'n soektog van stapel gestuur en hulle vind toe dat daar 'n klein seun van Saul, Jonathan se seun Mephiboset is en Dawid sê, laat hom onmiddellik kom. Die interessante ding omtrent Mephiboset is dat hy verlam was. Toe Dawid se koninkryk in die begin daarvan sy vestiging was, het sy soldate nou gegaan en hulle stempel, Dawid se stempel op die land afgedruk en op 'n stadium het hulle ook die huis ingeval waarin Mephiboset as 'n klein seentjie was. Sy diensmeisie wat hom versorg het, het hom gegryp en met hom weggehol. Sy val toe en sy rug breek toe en hy is toe verlam van daar af. En hierdie uitnodiging gaan toe uit na Mephiboset om te sê, hoorie, die koning wil jou nooi om aan sy tafel te sit. Hy wil vir jou goed wees, hy wil goedheid aan jou bewys. En dis toe op die ouend wat ook gebeur het. Mephiboset was vreeslik bang, hy het gedink Dawid wil hom doodmaak en dit was toe glad nie so nie. In hierdie verhaal van Dawid en Mephiboset sien ons die pragtige boodskap van die evangelie van Jesus Christus. Want jy sien, Jesus is op die ouend eintlik die volmaakte koning. Waar Dawid maar 'n mens was met sy eie tekortkominge en sondes, is hy 'n vooruitskouing van Jesus Christus wat vir ons sê, ons kan aan sy tafel kom sit. En ek en jy is natuurlik 'n prent van Mephiboset, wat het glad nie verdien nie, wat eintlik vyande van God was en
En God sê in sy seun Jesus Christus, kom nader, kom tot teen aan my, kom sit aan my tafel, want ek wil genade aan jou bewys. Ek wil jou nie doodmaak nie, ek wil juist vir jou gee dit wat jy nie verdien nie. Hoekom is dit belangrik dat ons verstaan dat Mefiboset verlam was? Want hy kon absoluut niks doen om na homself om te sien nie. Ooral waar hy gaan, moes mense omdra, selfs tot by Dawidse tafel, moes hy sekerlik daarin gedra word, en neergesit word, en regop gehou word. Dit is absoluut niks wat hy self homself sou kon doen nie. En dis precies die evangelie prentjie. Ek en jy het geen verdienste om voor God te kom nie. Ons het geen verdienste om aan Jesus Christus, as sy disipel te behoor, te nabij aan sy tafel te sit nie. Dis alles genade, en die uitnodiging is aan elke persoon. Hoor wat sê Paulus in Romeine 5 vers 10 en 11. Hy sê die volgende, aangesien ons, toe ons nog vijande was, deur die dood van sy seun met God versoen is, staan het soveel vaster dat ons, nou dat ons versoen is, deur die lewe van sy seun gered sal word. Maar dit is nie al nie, ons verheug ons ook in God, deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die versoening ontvang het. Jy sien, ons ontvang versoening deur Jesus Christus. Ons word nabij genooi om by hom te sit, om die feestmaal saam met hom te geniet. Die profeet Jesaja stel dit so, wanneer ons praat van 'n etenstafel en 'n uitnodiging, hy sê, kom, almal wat dors het, kom na die water toe, selfs ook die wat nie geld het nie, kom, koop en eet. Ja, kom, koop sonder geld en sonder om te betaal, wyn en melk. Jy sien, hy nooi ons nabij om te kom net soos ons is. Wanneer ons aan die etenstafel van Jesus sit, word ons siele gevoed, word ons bevredig. Voordat het ons gesê met Petrus se verhaal, dat Jesus ons aan sy tafel wil verkoop, wil refresh, wil vernieuwe. Maar die tweede baie belangrike ding wat gebeur aan sy etenstafel in 'n intieme verhouding met hom is, afgesien daarvan dat ek en hy net die geleentheid het om te gesels, is dat hy my roeping herbevestig. Dat hy vir my sê, net soos wat hy met Petrus gedoen het, ek het werk vir jou, ek weet jy is lief vir my, gaan uit en versorg my skape. Wanneer ek en jy reageer op Jesus se uitnodiging om aan sy tafel te sit, kom bevestig hy dat hy ons net soos ons is, wil gebruik om sy wonderlike boodskap uit te dra. Ek wil jou vandag nooi, ek weet nie waar jy jou bevind nie, miskien is jy op 'n plek waar jy voel daar is 'n groot afstand tussen jou en Jesus, dalk voel jy ek het te veel skuld en skaamte en skande om dit te doen, ek wil jou nooi om vandag eenvoudig op Jesus se uitnodiging te reageer. Hy sê dat jy aan sy tafel kan kom aansit. Hy was nog altyd lief vir jou, niks wat jy gedoen het of ooit kan doen, sal maak dat jy nie vrymoedigheid by hom kan hê nie. As jy in Jesus Christus is, is jy 'n gas aan sy tafel. Wil jy nie vandag hierdie geleentheid aangryp nie? Kan ek saam met jou bid? Here, baie dankie Jesus, dat u elke persoon wat hierna kyk, uitnooi om aan die tafel te kom sit. Dankie dat u sê ons kan kom net soos ons is, dat ons tuis en welkom by u kan wees. Amen. As hierdie boodskap iets vir jou beteken het, wil jy nie hieronder subscribe nie.